Goeiedag, Air Force Memory. In 1991 is ek gestasioneer op Lugmagbasis Pietersburg. Daai was een van my beste deployments of plekke waar ek gestasioneer was in my hele amper 39 jaar loopbaan. Ek was 'n sergeant daar op 507 eskader gewerk op die basisbeskermingseskader op Pietersburg. Ons bevelvoerder was, hy het Major Teens Korver. Hy het later luitenant-kolonel Korver geraak. Skerp offisier. Hy het later die SSO seremonieel vir die hele weermag geword. Advanced PTI, skerp oomie. Maar anyway, ek onthou daar op die basis. Ons het 'n paar ouens wat ek onthou, Vic Piper en Gert Brits en oom Ben en Dyksman met die honde en so 'n paar ouens wat saam ons gewerk het. Nou Vrydag, nie altyd nie, een keer 'n maand se Vrydag. Dan gaan ons nou vir lunch Spur toe. Nou Major Korver het nie hiervan geweet nie. Want ons gaan in lunchtyd Spur toe aan Pieter. Ons, jy weet, ons ry, ons doen ons dinge. Almal dink ons is besig, gaan ons Spur toe vir lunch. En partykeer hoor hy lunch bietjie langer as 'n uur aan, jy weet, en so 'n uur of 2 ure daar besig voor ons terug gaan basis toe. Soos Major Korver, kolonel Korver nou hier kyk, gaan hy nou dink ons het hom 'n rad voor die oë gedraai, maar hy het geweet wat aangaan. Maar anyway, nou gaan ons Spur toe. En kom ons by die Spur en eet ons. En dan sit jy mos in hy bankies. Jy weet hy wat noem mense dit? Hy booth wat jy insit. Jy sien, die een dag eet ons en die een ou, ek gaan nou nie name noem nie. Hy moet gou toilet toe gaan. Hy staan op, hy gaan toilet toe. Ons sien hom nie weer die res van die dag nie. So jy moet ons sy rekening betaal. Want hy wou graag saam ons gaan en hy was seker te embarrassed om te sê hy het nie geld by hom of iets nie. Gaan eet hy maar hy gaan toilet toe, verdwyn hy. Jy moet ons sy rekening betaal. Ons sê okay, nee, cool. Ander maand later besluit ons dieselfde ou, as ons in die booth inskuif, hy moet eers inskuif want hy het in die muur kan sit, dat hy nie kan uitkom nie. Nou skuif hy in en sit hy teen die muur. Jy sien, hier kom die einde van die ete. Ek gaan toilet toe, ek gaan toilet toe, verdwyn. Ja, die ou, hy gaan toilet toe, hy verdwyn. Ons is 5 gewees. Maar die ou wat eerste ingeskuif het wat ons nou wil terugkry, hy kom nie agter wat aangaan nie. Later sit hy alleen daaroor. Ons is long gone, huis toe, terug kantoor toe. Hulle het hom geëskort, jy weet mos die Spur daar in Pietersburg was in hy mall gedeelte of so. Hulle het hom uitgeeskort af na die tellermasjien toe dat hy kan gaan geld trek om te betaal vir hy rekening. Maar toe hy terugkom by die eenheid, het ons nou vir ons dele vir hom teruggegee. Hy het nie weer hy triek getrek nie. So onthou, as jy soldaat is en jy gaan eet iewerste, moenie 'n triek trek met die ander soldate nie, hulle gaan jou terugkry 10 times over. Ons was so net sagte harte, hartjies en sy geld vir hom teruggegee. Geniet die dag verder.